Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons verdenking tyd saam. Ons kyk na Jesus se woorde persoonlik net aan jou en my. Ons is hier by Johannes 14 vers 13. Nou ons het hom in drie gedeeltes opgedeel. A was gewees, as jy dieselfde dade wil doen, leer bid. B was gewees, dis nie sommer net bid nie, dis in gehoorsaam en afhanklikheid. Hoor wat sê die C gedeelte van die versie. Hy sê wat julle sal vra, sal ek gee. Dan sal julle dieselfde wonderlike dinge as ek doen. Jesus antwoord en sê, as jy nou bid, jy leer om te luister, en jy vra dan nadat jy gehoor het wat my wil is, dan sal ek doen, en jy sal dieselfde dade doen. Ek bedoel, ek glo nie in een stap nie, ek glo nie in resepte nie, maar hierdie is so naby aan een resept van, wil jy jou leven sien tel? Begin by een gebedslewe, tweedens raak dieper in jou gebedslewe, leer om te luister, en dan derdens, sien hoe Jesus begin antwoord. Sien hoe hy begin doen dit wat hy in jou hart gesê het, hy wil doen. Jy sien die geheim is hier, ek vra nie my wil nie. Ek het sy wil ontdek, deur gebed. En as ek bid in lijn met wat reeds sy wil is, dan gebeur sy wil, dan sien ek resultate op my gebede. Baie mense sê, ek sien nie resultate op my gebede nie. Is dit nie daar kom dat jy net jou wil bid nie? Wat van, jy kom in lijn met wat sy wil is. En dan bid jy, en dan sien jy die resultate. So ek wil bid, Here, leer my u wil. Leer my wat's al reeds u plan vir my. Leer my om in lijn met u droom te stap. Dan sien ek resultate soveel makkeliker. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, help ons waar ons lewens nie in lyn is met wat u wil is nie. Here, dis hoekom ons baie keer teen die dak vasbid. Dis hoekom ons baie keer so frustreerd raak in gebed, want ons bid ons wil af, Here. Here, help ons om in lyn met u te leef, in lyn met u wil te bid, en Here, dan sien ons hierdie resultate. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir elke gebed wat u al verhoor het, en dat u nog steeds gebede beantwoord. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien u weer. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.